Onthou, wanneer jy bely dat Jesus die Seun van God is, kan jy jou eenheid met God beleef. 1 Johannes 4 vers 15 sê dat elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. Dis nie net woorde nie, dis jou hart wat sê, ek stem saam met God. Wanneer jy sy liefde ken en glo, verdwyn vrees en verkry jy groot vrymoedigheid. Want soos hy is, is ons in hierdie wêreld. 1 Johannes 4 vers 17. Jy moet besef, jy staan nie alleen nie, maar jy's in Christus. En daarom hoef jy ook nie oordeel te vrees nie. Glo in Jesus. Bely dat hy die Seun van God is en wees vry sodat jy jou eenheid met God persoonlik vandag kan begin beleef.